Goeiemôre graad 7. Ek hoop almal het 'n wonderlike naweek gehad en julle is reg vir vandag se les. So laat ons begin. So voor ons begin, kan almal asseblief hulle handboeke oopmaak op bladsy 98. Vandag gaan ons 'n luister en praat doen, reg? Ons gaan 'n liedjie doen as 'n teks. So dit sê, pre-luister. Luister na die woorde van Lorika Rausch se liedjie wat die onderwyser vir jou gaan voorspeel of lees. Jy gaan 2 of 3 keer daarna luister, bestudeer die woordeskat. Okay, nou gaan ons deur die woordeskat. So they gave us a word list in the green block. So let's read through it. Die eerste woord sê branders, which are the breakers, so die golwe wat op die strand breek. Die tweede woord, draf, to jog, so jy hardloop stadig. Goeiemôre, good morning, hoe 'n mens in die oggend groet. Die vierde woord, golwe, which are waves, die groot swallinge in die see. Nommer 5, skroei, which is to scorch or burn, iets wat brand. En dan is strale, which are rays, which is lig wat uitstiek. Strand, beach, die sand langs die see. En die laaste woord, wolke wentel in die hemel. So clouds twirl or move in the sky. Wolke draai in die lig rond. Ok, dan sê dit, tydens luister. Luister na die liedjie op CD of wat voorgelees word en maak aantekeninge. So, ek gaan nou die liedjie speel en julle sal net luister, reg? Die golwe weet waar breek die branders, hulle dink hulle is vry. Die wolke wentel in die hemel, maar op die winde moet al ry. Dis vroeg in die dag, op Bloubergse strand, die wind gaan nog waai, die son gaan nog brand, maar dis koel na die lang nacht, en ons groet die dag. Goeiemôre my sonskyn, goeiemôre my kind. Kom ons draf langs die strand, kom ons ry op die wind. Die sand sal ons groei en die strale sal brand. Maar dis vroeg in die dag, op Bloubergse strand. Daai was die liedjie op Bloubergse strand by Lorika Rausch. So ek gaan deur die woorde lees van die liedjie. So dit sê, op Bloubergse strand, die golwe weet waar breek die branders. Hulle dink hulle is vry. Die wolke wentel in die hemel, maar op die winde moet hulle ry. Dis vroeg in die dag, op Bloubergse strand. Die wind gaan nog waai, die son gaan nog brand, maar dis koel na die lang nag, en ons gaan groet die dag. Goeiemôre my sonskyn, goeiemôre my kind, kom ons draf langs die strand, kom ons ry op die wind, die sand sal ons skroei, en die strale sal brand, maar dis vroeg in die dag, op Bloubergse strand. So dit was die woorde van die liedjie op Blouberg se strand. So dan het ons die poslyste vra. Dit sê, vertel kortliks in jou eie woorde waarvan die vertelle sing of praat. So in a short paragraph of about 2 to 5 sentences, you write in your own words what the song is about,
And then the next question, wat dink jy is die verteller se gevoel in die liedjie? Waarom sê jy so? So now I need to tell us what emotion or feeling do you think Lorika was trying to tell us in the song, and also give a reason why you think so. En die laaste vraag, sê waarvan jy hou omtrent die liedjie. So now lastly, you will just tell us what you enjoyed about the song or what you liked about the song. Reg. Vir huiswerk, skryf asseblief die opskrif, datum, bladsynommer en trek 'n lyn. Dan beantwoord jy die posluister aktiwiteit op bladsy 98 wat ek net nou deurgelees het saam met jou, en jy doen dit in die Afrikaans werkboek. So ek hoop almal het die liedjie geniet, en julle moet julle huiswerk geniet, en ek sien julle môre. Bye.